Kom maak die braaier saam met my skoon terwyl ek julle meer vertel van die event wat die 31ste Oktober in die suidelike punt van Afrika in Struisbaai gebeur by die Harbour Cafe. Julle, dit is so 'n mooi event. Dit is die groot onthou wat vir my so 'n mooi naam is. Dit gaan maar basies oor Alzheimer en dementia en daarso kan julle sit by 'n baie lekker venue terwyl julle 'n show kry van my ou vriend Dozy, my lang vriend Dozy, en daar gaan ook baie legendes wees soos Danie Gerber. As jy nie weet wie Danie Gerber is nie, dan kan jy jouself nie 'n groot aanhanger van rugby beskou nie, want hy is 'n absolute legend, een van Rassie se gunsteling centers. As MC het ons die parmantige Ursula met twee L'e van Caledon FM wat seker gemaak dat ons almal 'n baie goeie tyd het. 'n Baie bekende producer gaan ook daar wees, Werner Bekes. En dan natuurlik is daar 'n bietjie wynproef vir die mense, vir die wynaanhangers. Hier van 12 uur af, dan kan julle begin wynproef. Sien julle, girls, nou, dit is nie so moeilik om die as in die braaier skoon te maak nie. Volgende keer bederf jou boyfriend, dan maak jy die as skoon voordat hy vuur maak. There you go. Julle, ek het half skoon gemaak, maar ek wil net vir JD Tomlinson sê, baie geluk met jou 23ste verjaarsdag. Ek hoop jou pa gaan vir jou 'n BMW koop vir jou verjaarsdag. Okay julle, laat ek nou verder hier skoon maak. Sien julle die 31ste Oktober in Struisbaai. Bye.